Nou ek het ook nou daai manier van wanneer ek die volk moet bedien, dan lê ek ook wakker. Ek kry ook nou hy wat apostel, hy slaaplose nagte. Ek vertel vir evangelis, ek het gisteraand, my vrou is heel nag wakker, sy is op die foon, ek lê wakker, ek luister 'n lied. En vanoggend kry ek 'n boodskap terwyl ek in die dorp is. En ek sê vir hom, sê ek het nie 'n woord nie, maar ek het gebid. Ek het vir die Here gevra, maar tot nou toe het hy nog niks gegee nie. En as daar een woord wat die Here vir my gee. Ek gaan nou hoor, Openbaring 1. Openbaring 21. Die Here sê, die opskrif sê, die nuwe hemel en die nuwe aarde. Ek weet nie wat sê die Bybel nie, maar my Bybel sê die nuwe hemel en die nuwe aarde. Amen. En hy sê in sy woord, versie 5 gaan ek lees. Hy sê, en hy wat op die troon sit, het vir my gesê, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en dis betroubaar. Versie 6 sê, en hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega en die begin en die einde. Halleluja. Jesus. Ek wil hê iemand die pad saam met my hier stap. Nou ek hou baie van hierdie lied, want hierdie lied maak dat ek trane in my oë sien. Johannes het ek in die begin gesê, ek wil net oor die woordjie wat ek titel gaan oor die begin, nie oor die einde nie. En hier praat ek spesifiek, heeltyd hoor ek van ons, hulle word hier gepraat van die kinders en die mammas wat in 'n gebuk gaan. Maar luister, die woord van die Here sê, ek is die Alfa. Met ander woorde, as jy God op grond van sy woord neem, is hy die Alfa. Hoekom is jou lewe so deur mekaar? Want jy het gesê, ek is die Alfa. Hoekom is jou eie lewe deur mekaar? Omdat jy gesê het, ek stel nie meer belang aan die woord van die Here. Aan die begin was dit die woord. En die woord was God. Die Here sê vir die ryk man, om te kom uit jou posisie waar jy was. Jy was die van die evangelis. Jy was die van die leraar. Maar iets het jou voete onder jou uitgesak. Iets het gemaak dat jy nie meer op jou staanplek is nie. Aan die begin sê die woord, was dit die woord. Die Here wil jou terugbring na jou beginplek toe. As jy geval het in die van die evangelis, sê die woord van die Here, kom terug na jou begin toe. Kom kniel, sê die woord by die kruis. Nou loop ek kerk om gesien te wil wees. Ek is by die begin. Die titel wat ek vandag wil sê is in die begin. Ek loop kerk om mense tevrede te stel. Ja, jy het dit gehoor. En jy hoor dit vandag weer uit die mond van die Here uit. Jy loop kerk om mense tevrede te stel. Die Bybel sê daar gaan 'n tyd aanbreek waar die Here jou een vraag gaan vra: Waar is jou siel wat jy vir my gearbei het? Aan die begin was jy die van 'n ewige lus. Jy was op jou staanplek, maar iets het onder jou voete uit weggemaak. Iets het gebeur dat jy nie meer op jou staanplek is nie. Iets maak dat jy nie meer in die baan van die Here hardloop nie. En hier praat ek van die kinders van die Here. Want soms keer wil ek hoor, ek as aan my baan. Ek wil net reg wys. Ek wil net onderlering gee. Ek wil net raad gee. Maar wanneer dit aan my kom, hy stom vandag op my. Iets het gebeur dat jy op jou staanplek is nie. Amen. Amen. Ek was by die openlig waar ek gesê het en gehoor het dat die mense sê, hoe Boetie se mense het dan jong, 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 jong ewige lussies. Hulle sê mos so agter ons rug, ons is ewige lussies. Ek is nie ge-worry wat jy van my sê nie. Ek is nie ge-worry wat jy van my dink nie. Maar in die begin was dit die woord. Die woord was by God en die God was by jou gewees. Toe die bruidegom kom aangeveeg, toe sê die Bybel, was hy vas aan die slaap. Ek kyk oor die kinders, sien ek, wanneer ons nou vleeslike kos uitgedeel het, was hierdie area baie vol gewees. Maar omdat die woord van die Here is, ek nog steeds dankie Here vir hulle wat hier is. Ek sê jy moet saam met my stap. Die Bybel sê dat daar kom 'n man en sy naam is Saggeus. Ek praat van die nuuskierige man wat daar is. En vandag se lewe is dit so, as jy hoor daar word kerk gehou, dan sê jy, jy dien nie saam met my nie. Ek behoort nie in daai evangelisasie nie. Maar ons dien die Here God. Aan die begin. Ek breek niemand aan nie. Aan die begin. Ek wil hê jy moet terugkeer na jou maker toe. Ek wil hê jy moet kom op jou staanplek. Want luister die Here, jy sien ander word geseën, maar jy word nooit geseën nie. Jy sien ander mense en dan vra jy die vraag, Here, hoe is dit moontlik? Ek gee elke keer tiendes. Ek offer baie op. Ek sit baie aan, maar ek kry niks daaruit nie, want jy is nie op jou staanplek nie. God wil hê jy moet terugkom aan die begin. Die vraag wat ek vandag wil vra. Hoe begin jy? Waar begin jy? En wanneer begin jy? Jy het dat nie hierdie boodskap gehoor nie. Maar God vra in die begin, hoe begin jy? En ek het 'n antwoord. Mense van die Here wil nooit hoor, jy moet uit die dood uit oorgaan na die lewe toe nie. Hy wil net hoor jy is voorspoedig. Hy wil net hê jy is voorspoedig. Ek ken nie 'n sagte woord nie. Amen. Die Bybel sê dat die woord van die Here sny, opereer waar niemand kan nie. En hier praat ek van 'n dronklap wat vandag hier sit. Hier praat ek van mense wat by die Here uitgekom het. Toe hulle by die Here kom, het hy ook op die as oopgelê. En aan die begin het die Here hom opgetel. Hoe begin jy vandag? Waar begin jy? Ek het die antwoord vir jou. Sit met jou regterhand daar wat jou hart is, op jou boesem. En sê, Here, my buurman wil nie met my regkom nie. Aan die begin, Here, was ek by hom. Die woord sê hou aan goed te doen. Ek is by die Here. Ek gaan nie eers om verskoning vra nie. God vra, waar gaan jy begin? En die Bybel sê jy moet begin by die wat jy nie regkom nie. Halleluja. Jy moet begin by jou buurman wat jy nie meer wil regkom nie. Dankie dat julle so sit. Hier gaan ek afstap. Ek het in die begin gesê, Johannes 1. Hy sê in die begin was dit die woord. Nou God se woord word nie in twee paemente verdeel nie. Luister wat ek sê. God se woord nie word in 'n risiko gehol as paemente, as krediet, as skuld nie. Bybel sê so mooi, een keer 'n kind van die Here, altyd 'n kind van die Here. Ek laat nie vir my vertel, jy was by die Here nie. Die Bybel sê kom terug na die begin toe. Halleluja. Halleluja. Pas ek was by die Here, maar die mense kom nie met my reg nie. Die Bybel sê in die begin was dit die woord. Yes. Oor 3 maande is ek nie meer by die Here nie. Dan sê die mense, hulle praat veel te goed van my. Ek het maar geloop. Ek het eendag in die kerk gesê, jy saai jou perd op en jy vat jou bagasie saam. Ek sê vir die kerk van die Here, dan sê hulle ek is streng, dan sê hulle ek is te haastig. Die Bybel sê die bagasie wat jy mee opsaal, die moet saam met jou elke dag loop. Van Paulus sê elke dag as 'n dag van bekering. Dis nie vandag, oor 3 maande, oor 6 maande nie. Aan die begin was dit die woord. Ja. Nou gaan ek klaar maak. En dis die haaste wat my gaan seer maak. Maar die waarheid moet uit. Ek sal daar. Ek gaan nie 'n kans vat nie. Ek het nog nooit 'n kans gevat nie. Ek sal daar. En dan kom hier iets op. Hierdie vergadering van vandag, wat die Here geroep het, het hulle vergadering oorgehou. Hulle het vergadering gehou oor vandag. Maar die Bybel leer my nie 'n jotjie. Kom aan. Nie 'n jotjie. Amen. Nie verskyn heilig as nie. Maar die wat hulle hou, soos die van die evangelis. Ek praat van hou, ek sê, pas ons moet ons baan bly, sodat God goed kan gaan met ons. Al die koskaste daaronder. Ek weet gelowiges sê baie so, ek gee alles. Jy leef vir jouself. Jy gee nooit alles nie. Maar aan die begin was het die woord. Wat is die woord? As die woord, ou nie, dat is die woord wat my bevryding gee. Dat is die woord wat gaan maak dat jy nie meer honger ly nie. Dat is die woord van die Here wat opereer aan die leë koskas. Ek praat dat daar niks is nie. Moet jy die Here kan vertrou. Ons vertrou die Here net tot by ons neus. Ek kan net sien hoe daar die Here, dit gaan goed. Staan oor pastor, ek het 2 minute. Apostel. Nou ek sê vir apostel, ek het daar uit doen gevat. Ek sien nie dat hy lek. Maar kom ek sê wat vir jou. Die Here het werk 'n strategie uit. Ek hou van die man van die Here was. Maar loop hulle pad saam met my. Nou, ek kyk om en dan kyk ek. Spioene van die Here. Ek wil net moet lekker voel. Ek kry net vandag 'n geleentheid om iets te doen en op te offer. Miskien staan ek net op jou hoppie. Dat is wat ook oor my spreek nie. Maar sommige kere sê is, die Here het my nou geseën, nou sê ek weer alright. Ek gaan nie môre werk nie. Ek het 300 rand in my kas. Hy is daar hier, die skoolvolk is so duur. Maar jy wil nie gou doen se skoolfonds betaal nie. Die Here gaan jou nie voorsien nie. Die Here gaan jou kos gaan oopmaak. Ek het gesê dat gaan julle die seerste maak. My meisiekind loop op by Gaudini skool. Ek is baie lief vir haar. Baie lief vir daai skool. Vir die eerste keer kan ek ook voel op watter area die Here werk met my. Op watter area die Here loop met my. Van mijn oren op die plaas by sê, word ons gesê, jy is 'n pa, Japie, jy sal aan niks kom. Die Bybel sê dat hy wat sê jy gaan aan niks kom nie, dat môre by jou deur kom klop. Ons almal wat die sit was klaar, Japie. Maar God maak die klaar, Japie. God maak van 'n niks 'n iets. God maak van nou dat jy gedink dat iemand gee om nie. Niemand wil my behoefte raak sien nie. Ek praat hier op, ek is gauw op die uitnodiging. As jy weet, jou kinders gee jou baie probleme. Oeh, oeh, oeh. As jy weet, jou kinders gee jou baie probleme. Moenie dit as 'n verskoning gebruik om die hand van die Here nie te wil vat nie. Hoor jy wat ek sê? Want sommige kere draai jy by jou reddingsdeure om. Dan maak hy deur ander deure oop. Met ander woorde, die Here bring jou op 'n plek waar hy sê, Here, ek het dan nou niks in die begin. Ek is by my titel in die begin. Here, ek kom na U toe soos ek is. Maar ek het niks, Here. Maar ek weet, die koortjie sal op wie ek kan vertrou. Nie omdat ek kan versing, Here, maar ek weet, die woorde op wie ek kan vertrou, is diep in my hart gekom, Here. Ek weet jy gaan deur diepte. Ek weet jy gaan deur 'n dip. Almal van ons gaan deur 'n dip. Maar leer dit vandag by evangelis Andries Derwin Simon. Moet dat dit nooit op jou voorkop sit dat jy kry swaar nie. Hoor jy wat ek sê? Amen. Moet dit nooit wys ek kry swaar nie. Dan weet jy wat? Ek sit in die huis van die Here agter daai keyboard. Daar kry ek swaar. Maar ek kyk oor die kinders, dan sien ek het swaar. En wanneer dit kom by die ding, tjing, tjing, dan raak ons gelowiges nou stil. In die begin was dit die woord. Jy kan die woord vir Here vertrou. Net daai tyd wanneer dit goed gaan. Jy moet die Here nou vertrou. Van konferensie is hier. Ek weet nie of jy uitsien nie. Ek weet nie of jy weet waar toe op jy jou pad is nie. Ek sê vir my meisiekind, jy moet 'n visie aan jou lewe skep waartoe jy op pad is. En ongelukkig kan ek net as voor die deur sien, daar gaan my meisiekind. Amen. Aan die begin, apostels, leraars. Amen. Jy bid miskien nie meer so gereeld nie, maar ek wil afstap. Aan die begin het God gesê, was daar lig? En voor hy gesê het, daar was lig, was hy al reeds daar. Amen. Amen. Klop sê, wees lekker met ander mense. So wees lekker met mekaar. As jy wil begin wil maak, begin by die wat jy nie wil regkom nie. Das is daar. En die Here seën julle. Halleluja, kom ons gee die Here lekker prys. Amen. As jy bly, as jy bly, want daar is 'n lied wat sê, 'n bly mens is 'n vry mens. Is dit waar? Bly mens is mos vry mens. Amen. Nou ek gaan nie die gesag van die Here groet nie. Ek gaan met hulle nou gaan groet. Ek wil hê jy moet links na u kyk. Dan wil ek hê jy moet vir die persoon langs haar praat. Is jy gereed? Lyk my jy verstaan my nie. Ek wil hê jy moet die persoon langs u vra, is jy gereed? Johannes 1 vers 1. In die begin was is die woord. Ja. Halleluja. Amen. In die begin was dit die woord. En die woord was God. Amen. Met ander woorde, voor die woord daar was, was daar nie disippels gewees nie. Was daar nie evangeliste gewees nie. Was daar nie ouderlinge gewees nie. Maar aan die begin was dit die woord. Ja. Waar? Nou, ek wil vir net vir u sê, my naam is Andries Deveren Simon. Jesus. Maar die dienswerk van die Here is ek evangelis. Baie mense titel hulle uit as 'n leier. Nou ek is 'n gewone ou. Maar die Here maak van nobody 'n somebody. Jesus. Ek wil net julle saam met my praat. Maar hoekom ek so sê, ek ken nie 'n evangelie wat dood is nie. Amen. Maar hoekom ek so sê, toe die Here op die ashoop kom? Jy verstaan my nie. Luister, toe die Here op die ashoop kom en almal wat by die ashoop gekom het, het gesien dis onbreekbaar in die oë van die Here. Gewoonlik sê ek ek het tyd. Maar die Here gaan vandag vir hierdie bedien, man. Want luister, hy was op die ashoop gewees. Maar die Here het nog iets gemaak. Ek doen altyd hierdie ding. En ek is baie breker. Ek laat nie vir my sê nie. Want ek loop nie alleen nie. Amen. Amen. Ek ken nie evangelis wat alleen loop nie. Ek ken nie evangelis wat sê, ek staan by jou, papa, waar jy ook kan gaan. Halleluja. Laat sy kom. Maar ek wil vir jou sê, die is my mama die. Amen. Ek wil dat jy moet mooi kyk. As jy môre vir my sien, ek is besig om 'n ander pad te loop. Dan kan jy dan hier mama toe maar weer. Mama, gaan sit maar daar. Maar die manne wil nie dat doen deesdae nie. Wat dan? Nou praat ek hier met die gelowiges. Ons gaan woord toe. Nie worry nie. God het sy tyd. Die manne kom op die veld. En dan word daar gesaai. Maar die woord van die Here sê ek moet nooit toelaat dat uitleksers agterbly nie. Die Here vra vir die ryk man, as jy agter my aan wil kom, moet jouself verloon. En al jou rykdom gee vir die armes. Met ander woorde, jy moet voor en oor begin. Ons wil nie oor begin nie. Ons wil weer daar begin. Nou gaan ek vir jou groet. Nou, ek sê altyd, wanneer ek is mos 'n musikant, ek moet altyd vir myself die ding lekker maak. Nee? En ek hou van die kerk, soos hulle nou hier sit. Aandagtig luister. Want dis Here wat praat. Dis nie ek nie. Ek is 'n mondstuk. Nee? En elkeen wat vandag 'n spreekbeurt gekry het, die Here werk deur wie hy wil. Ons moet dit in orde kry. Wanneer jy optrek na die huis van die Here toe, steek jou vuur by die huis aan die brand. Ek gaan jou nie in die brand steek nie. Maar dan kom jy ook in die huis van die Here en dan hoor jy Suster Sari smaak dan lekker. Want die uitnodiging was daar, wie is toch daar? Agter die deur wat op staan. Nou wil jy ook naar voren toe kom. Kom aan, ek sny jou. Yes. Ek sny vir jou. Amen. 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 Nou môre gaan jy sien ek is op daar op die TV. Maar dan sien ek is op 'n klein TV. Hey, die Here maak hom 'n mooi ding. Yes. Hè? Amen. Ek ken nie dat die familie. Nou ek hou van die kerk van die Here moet lag. Want ek hou nie van 'n kerk wat ernstig en kwaad is nie. Ek kan alleen ernstig wees wanneer ek hier staan. Amen. As hy nou kom ons reg. Nou kom ons reg, nou beweeg ons vorentoe. Nou maar julle is mooi gegroet in die mooi naam van koning Jesus. Nou wanneer ek sê julle is mooi gegroet, dan praat ek van die Here se lig skyn so vers tot oor die ooste na die weste, selfs die nuuskierige Saggeus is ook vandag hier. Nou as die Here se lig nie so ver geskyn het nie. Amen. Met ander woorde, jy het 'n keuse in hierdie lewe en gelukkig, nie ongelukkig nie, gelukkig as jy nie per toeval hier vandag nie. Luister mooi, die woord gaan vandag praat. En as die woord praat, wil ek vir jou sê, aan die begin was dit die woord. Yes, halleluja. En die woord was God. Nou gaan julle saam met my praat. Ek nou julle saam met my gepraat, maar nou gaan die stil raak. Amen. Nou, laat my toe om die woord van die Here oop te maak in die boeke van Openbaring 21. Hier wat 'n Bybel het, kan saam met my die woord van die Here oopmaak. Die wat 'n oor het om te luister, kan luister wat die Gees van die Here vandag vir u wil sê. Halleluja. Here kan bid hier nou. Vir my is dit 'n voorreg. Nie 'n reg nie, 'n voorreg. Want baie van ons het die reg, maar nie die voorreg om te kan sê so sê die Here van die leerskare. Nou ek wil hê u moet saam met my stap. Ek wil hê u moet gemaklik voel, ek wil hê u moet lekker voel, ek wil hê u moet luister. Van nou is dit die Here, Here, Here van hierdie leerskare. Ek praat van dis die Alfa, hy is die Omega. Hy was in die begin en hy is nog steeds sal hy op die einde wees. Halleluja. Nou as ek kyk, ek sien vir dit nou maar as 'n mooi plek. En ek het jare terug het ek hier geloop, ek het hier gebly. En elke keer as ek hier afgery het met my bakkie, dan sê ek eendag is eendag. En die Here het dit beskikbaar gestel vir vandag. Amen. Ons is net daar om die woord uit te dra. Ons evangeliste is daar, weet jy wat? Evangelist, ek weet nie hoe som jy het nie, maar ek moet vir u sê, ons het 'n ewige taak. Ek weet nie of julle weet nie. Maar ek sê vir jou, die spioene van die Here het ek in die kerk gesê, hulle is ook hier. Hy kyk ook uit wie is hy en wie is hy. Halleluja, en as jy nie sterker is, mama wat aan jou sy, as die as 'n apostel of die as 'n pastoor, as jy nie vir hom gaan uplift, die luister, dan gaan hy 'n probleem vir jou skep. Amen. En nou gaan ek na die woord van die Here toe. Nou die woord, as jy vir enige een om te sê ja en amen. Die baie keer wil ons die manne van die Here tevrede stel om net te sê wat die woord sê, maar hy in die duisternis hou ook baie dinge in die geheim. Maar die Here gaan vandag praat, die Here gaan vandag opereer soos nooit van tevore nie. Ons is nie hier omdat ons gesien wil wees. Ek is nie hier omdat ek my breekkrag hou. Die Here het gemaak die mens wat ek vandag is. En daarom kan ek die Here vandag die eer gee. En daarom kan ek die Here vandag prys gee. Van aan hom kom al die eer en die aanbidding kom hom toe. Maar ek wil hê voordat ek oor gaan na die woord toe, wil ek hê net daar waar jy sit of net daar waar jy staan, maak jy die woord van die Here oop en maak die oë toe sodat ek die woord van die Here kan sien. Vader, in die naam van die Here, ons het gekom by 'n plek, Here, waar die Here vir ons wil sê, Here, my Vader, aan die begin was U daar. Aan die begin was U die woord en U is die woord, Here. En so niks doen, Here. Ek bid vandag, Here, dat die Here vandag op 'n